Hierdie week se Hannes aan Huis kuiers. Ek raak kontroversieel saam met media-indoena Rian van Heerden. Ek hoor waaroor is hy deesdae in die moeilikheid en waarmee hou hy hom alles besig. Sou jy sê jy het 'n vry sê? Ek dink so. Jare gelede het ek doelbewuslik uitgegaan om mense kwaad te maak. Dit was my ding. En wat was dan nou lekkerder om jouself op die voorblad te sien? Dis Hannes aan Huis kuiers maandeaande 9:30. Moenie dit misloop nie.